So die eerste les wat ons kan leer om te blom waar jy geplant is, is verwelkom. En die Engelse woord is soveel mooier, embrace jou huidige seisoen. Verwelkom, die ander woord wat ons kan gebruik is omhels. Reg, jou huidige seisoen. Nou voordat ek by hierdie punt gaan kom oor die les, is dit belangrik as ons daardie stuk nou gelees het, want natuurlik hoop ek jy het moontlik gaan lees vir vandag, want jy het die Bybelstudieboekie gehad, jy het geweet rit kom, jy het moontlik die thumbnail gesien en gesê, wag, laat ek net gou vinnig daardeur gaan. Maar vriende, dit is moontlik dat jy vandag, en dis hoekom ek gou vinnig by Naomi wil stilstaan, dis moontlik dat jy vandag hier sit en soos Naomi voel. Kyk gou om jou. Ons sê dit baie keer, maar kyk regtig na die mense om jou. Dis vir my en jou baie moeilik om te weet of dit goed gaan met die persoon wat reg langs jou sit. Dis my en jou moeilik om te weet as daar nie gepraat word of dit goed gaan in hulle huwelik nie, of dit goed gaan in hulle verhoudings nie, of dit goed gaan by die werk nie. Of nog erger, of hulle voel soos Naomi in vers 13 waar sy sê, nee, my lot is swaarder as julle sin. Die Here het teen my gedraai. Dit moet 'n swaar gevoel wees, vriende, as jy voel die Here het teen jou gedraai. En die rede natuurlik hoekom Naomi hier voel is, so voel is, sy moes 'n hongersnood in Bethlehem ervaar. Sy moes wegtrek van haar huis af na 'n plek wat sy nie ken nie. En toe verloor sy haar man. En toe haar twee seuns. So op hierdie oomblik waar Naomi hier is, voel sy moontlik dat die Here heeltemal sy rug op haar gedraai het en dat hy heeltemal van haar vergeet het. Die omstandighede van Naomi was regtig erg. En dit was vir haar moontlik moeilik om om daardie oomblik te blom. En in die skrif sê, al het hulle by Bethlehem teruggekom, en daar was 'n opgewondenheid in die stad, toe hulle sê, kyk, is dit nie Naomi nie? Sê sy vir hulle, moet my asseblief nie meer Naomi noem nie. Noem my Mara, want die Almagtige het die lewe vir my bitter gemaak. Sê ons dit baie keer oor ons God wat ons dien. My lewe was vol toe ek hier weg is, maar die Here het my leeg laat terugkom. Waarom noem julle my nog Naomi? Die Here het dan teen my gedraai. Die Almagtige het 'n ramp oor my gebring. En vriende, as kinders van God, waar ook al jy nou is, moet ons oppas om nie so te word nie. Jy sien, want dinge kan in 'n oogwink draai. Naomi het hier bitter voorgekom en dalk meer bitter as stikkend. Want sy het ophou om haar geloof in die Here te plaas. En wat ons hieruit kan leer is, vriende, is dit kan groot skade aan ons getuienis ook doen in die wêreld waarin ons leef. Net soos wat het groot skade kon doen aan die mense wat Naomi geken het, maar ook vir Rut wie sy van die Here vertel het. En hoe weet ons, ons gaan altyd, behalwe dat ons na die Bybel kan kyk en na die geskiedenis van die mensdom, hoe weet ons dat dit sal eindig? Is wel Prediker 3 vers 3 sê vir ons, elke ding het sy vaste tyd. Elke ding in die wêreld het sy tyd. En daaruit leer ons, as ons die woord van die Here glo en ons vertrou dit, dan het elke seisoen in ons lewens se doel. Al kan ek en jy dit nie sien nie, al kon Naomi op hierdie oomblik dit dalk nie sien nie, weet ons dat God se voorsiening en plan nooit verander nie. Is sien, in hierdie tyd wil ek nou terugspring na Rut toe. Het Naomi vir Rut probeer ooreed om huis toe te gaan. Julle het dit saam met my gelees. Want alles was op hierdie oomblik teen Rut ook. Sy se weduwee, sy het geen kinders nie. Sy is nou besig om na 'n ander land toe verhuis of te verhuis. En sy ken niemand daar nie. Maar in hierdie situasie, vriende, plaas Rut, sy maak 'n besluit om haar geloof in die Here te plaas. Vers 16 het gesê, moet my tog nie dwing om van U af weg te gaan en om te draai nie. Want waar U gaan, sal ek gaan.
Waar u bly, sal ek bly. U volk is my volk. U God is my God. Vriende, is dit nie die God wat ek en jy dien nie? Die een wat ons moet sê, weet jy wat, Here, dit maak nie saak waarheen ons op pad is nie, waar u gaan, sal ek gaan. Here, al weet ek nie wat die situasie môre behels nie, al weet ek nie wat die planne vir my lewe is nie, en ek is nog biddend en wagtend daarop, nog steeds, Here, sal ek u volg. En dis 'n opgewondenheid wat ek hoop jy in jou hart het, vriende, want ons weet Hebreërs 11 sê vir ons, hy sê vir ons om te glo is om seker te maak van die dinge wat ons hoop, en om oortuig te wees van die dinge wat ons nie kan sien nie. Al weet ek en jy nie wat gaan gebeur nie, die feit is, is ons ons geloof in die Here Jesus plaas, en ons embrace ons situasie, ons aanvaar dit waar ons is, kan God my en jou gebruik. Ritse bereidheid, vriende, om haar situasie te aanvaar, het die grondslag gelê vir haar voorsiening, maar ook die seën wat sy eendag sal ontvang.